Hi, ek is Pierre en welkom by Excel in Afrikaans. Vanaf die begin tot verby die einde, geniet dit. Hi en welkom by nog 'n aflewering van Excel Juweeltjies. Vandag gaan ek vir julle wys hoe mens kommentaar op 'n Excel sheet byvoeg. Nou, Excel is nou nie die beste woordverwerker nie. Maar hy laat ons toe om kommentaar op 'n sel in te voer. Miskien wil jy iets weet oor 6 maande, hoekom het ek dit gedoen? Miskien wil jy die sheet stuur na iemand en sê, my luister, hoekom is hierdie bedrag so, of hoe dit ook al sê, of jy het 'n bedrag en wil jy weet waar kom dit regtig vandaan en al sulke tipe van dinge. So jy kan kommentaar byvoeg, maar moet nie te veel nie, wees gewaarsku. Reg. Kom ons klik hier op G3 en daar is twee metodes om hierdie kommentaar by te voeg. Deur die Shift en die F2 sleutel saam te druk of jy kan sê in hierdie geval right click insert comment. Nou gaan julle vra wat beteken die recording daarso? Eindelijk is dit nou my PC se sessie se naam. So ek het 'n user wat sê recording waar ek al hierdie opnames doen. Andersin sou daar miskien nog gestaan het Peer, Gert, Koos, Klaas, wie eventueel al sy rekenaar het is en die gebruikersnaam van daardie rekenaar of van daardie sessie. So in hierdie geval gaan ek nou vir Sunny vra vir Sunny oor hierdie bedrag. Ok, ek gaan vir Sunny vra oor hierdie bedrag. As 'n nota van myself en ook as ek vir stuur, sal sy weet dit kom van my af. Dan kan sy my terugskakel. Jy klik uit die kommentaarbokse uit om te laat verdwyn. Nou, as ek oor daardie sel beweeg, dan sal die kommentaar opspring. Kom ons doen dit gou-gou hierso by C2-1. Ek klik in die boksie, ek druk nou my Shift F2 sleutel en ek sê vra vir Gert kom die bedrag. En ek klik hier uit. Nou ja, nou het ek twee stelle kommentaar hier, of twee selle met kommentaar. Kyk, ja, hy Sunny, kyk daar, sy Gert, o, gats, Gert, in elk geval verkeerd gespel, maar dit is eindelijk Jannie. Nou, hoe edit ek het? Ek kan nie terugkom in my kommentaar blokkie, is right click, edit comment, en ek vul daar in Jannie, en ek klik uit die kommentaar blokkie uit, en dit is deel van die spreadsheet. Nou, partykeer wil jy iets belangriks heeltyd in jou gesigsveld hê, so wat ek doen is, jy kan right click en dan kan jy sê show comment. Nou gaan my kommentaar permanent hier voor my staan. So met ander woorde, ek kan nou aanwerk en later gaan ek sien, okay, maar jy gaan my hierdie ding is 'n bietjie in my gesig, maar ek gaan die sheet druk en dan gaan ek my kommentaar druk. Nou, die hoekies gaan nie druk nie, maar die kommentaar gaan wel verskyn. Nou kom ons gaan gou na die printing toe. Ek sê file, print en jy kry dit hierso by die page setup op die sheet tab. En op die sheet tab kan jy sê at the end of sheet, by default sal dit wees at the end of sheet, of jy kan sê as displayed on sheet en ek sê ok, dan sal hy vir my wys. En dit is hoe dit gaan druk. Die recording vra vir Janie hoekom die bedrag. Hy gaan so wys, maar nou sien ek ook gats, maar ok, dit gaan nou oor hierdie syfers druk. Toe ek die sheet voor my gehad het, was dit ok, maar nou stuur ek hierdie ding van Jannie en hy kan nie die rest van die syfers sien nie en niemand gaan weet nie. So, ons gaan weer terug na file print en page set, ons nog steeds in page setup. So wat ek nou gaan doen is, ek sê nee, sheet, en ons kies at the end of sheet, klik op OK, nou het ek twee bladsye en as ek afgaan na die tweede bladsy, dan gaan ek die kommentaar kry op die ander, op die laaste bladsy van daardie spreadsheet. Vra vir Jannie en vra vir Sunny. Reg, maar nou, ek is nou klaar met hierdie kommentaar, ek het nou my spreadsheet is reg, al die syfers is reg, ek wil delete. Ek kan gaan, ek sê delete hierdie comment en ek kan gaan delete hierdie comment. Maar sê nou my, jy 20 kommentaar blokkies, so met ander, insert comment, en jy wil van allemaal ontsla raak, dan gaan klik jy daar so,
En dan gaan jy right click en dan sê ontsla, jammer, ek het, jy gaan staan op daardie blokkie, jy highlight jou hele spreadsheet en jy sê delete comment en allemaal gaan gelyktydig verdwyn. Maar kyk nou as jy nou sê insert comment en ek vul net kommentaar in, dan het jy op daardie A1 blokkie kommentaar wat jy vir die hele spreadsheet kan doen. Nou, kom ons delete daardie comment, ek het hom nie meer nodig neem. So, wees gewaarsku, moenie te veel kommentaarblokkies insit nie, maar maak gebruik van die kommentaar om in die pad vorentoe vir jou te help om jou data reg te kry. Nou ja, dis al vir vandag, tot de volgende keer, bye!